Baie dankie vir jou comment, Welf Delf. So jy sê, dankie dat jy met ons deel. Dit vat baie. So hierdie het jy op 'n video gecomment wat ek so 'n stukkie rou verlede aan julle vertel het, hoe ek groot geword het ensovoorts. So, eerstens wil ek net sê dat 'n mens hoef nie in jou verlede te lewe nie. Maak nie saak deur wat 'n mens gegaan het en watse omstandighede jy geface het nie. Jy het die keuse of jy wil gaan lê en of jy opstaan en wil beklei vir 'n beter lewe. Nou, ek het vir lank gevoel die lewe skuld my iets en jy weet, jy gaan net aan, want jy het nie meer lus nie, jy het nie meer krag nie. Jy's net gedaan. So Vader het vir my 'n deur oopgemaak. Hy het vir my my eie aanlyn besigheid gegee, die geleentheid gegee om my eie aanlyn besigheid te begin. En dit is iets in my wildste drome wat ek nie gedink het ek sou doen nie. In my verlede het ek nooit gedink ek sal sulke tipe video's maak. Ek het nooit gedink ek sal 'n aanlyn besigheid besit nie. Vandag is ek 'n trotse eienaar van my eie aanlyn besigheid waar ek in dollars verdien, waar ek die geleentheid kry om 'n ekstra inkomste te genereer. En ek is so dankbaar vir hierdie geleentheid. Vader sou nie hierdie geleentheid enigsins oor my pad gestuur het as dit nie vir my kon gehelp het nie. Ek staan vandag hier met 'n doel om te fight vir my toekoms, want dit maak nie saak wat in my lewe gebeur het in my verlede nie. Dit maak nie van my 'n slegter mens nie. Ek is hier om my lewe te probeer verbeter. En ek kry dit reg, stap vir stap, dag vir dag, stukkie vir stukkie. Alles gebeur nie oornag nie. So ek wil net vir jou gesê baie dankie vir jou comment. En ja, aanlyn besigheid is behoorlik die toekoms en ek is super opgewonde daaroor. Ek bedoel, hierdie besigheid het al oor die 55 000 mense gehelp. So ek is super excited om hierdie paadjie te stap. As enige iemand meer inligting wil hê hoe om 'n ekstra inkomste te begin, comment vir my onder besigheid en ek stuur vir jou die gratis blueprint aan.